So, ons is hier so by Nampo 2025 en hier so 'n interessante dingetjie agter my, soos julle daar kan sien, Container Park. Maar dis nie net Container Park nie. Interio werk saam met hulle om vir jou 'n ongelooflike produk op die planke te bring. So hier agter my is ou Arrie. Ons gaan 'n bietjie met haar gesels oor wie is Interio, wie is Container Park en hoe het hulle mekaar ontdek en wat bring hulle vir jou op die einde van die dag op die planke. Kom ons gaan luister bietjie. Hallo Arrie, hoe gaan dit met jou? Goed, dankie met jou, Albert. Nee, dit gaan ongelooflik goed. So ons is nou hier by Nampo en ek kyk nou 'n bietjie hierdie storie so en hy staan nogal uit. Nie die feit dat hy net swart is nie, maar as gevolg van die goed wat binne ook aangaan. So verduidelik vir my 'n bietjie nou, wie is Container Park en hoe het julle in samewerking gekom met hulle as Interio? Okay, so Container Park het ons so 2 jaar terug by die skou gesien, by Bloemskou, en hulle het ons daar raak geloop en dit was, ek dink, 'n week voor Nampo gewees en hulle het ons toe genader om laas jaar se stalletjie te doen saam met hulle om al die binnehuise meubels en versiering te doen. So ons is nou al ons tweede jaar saam met hulle en ons geniet dit baie en soos julle kan sien, het ons 'n mooi stalletjie hierdie jaar en ons geniet dit om saam met hulle te werk. Ons gaan definitief nou 'n bietjie hier verder gaan kyk om te sien wat kan julle nou werklik op die planke bring. Ja, maar as julle is nou in samewerking met Container Park vir die laaste 2 jaar. Hulle bestaan al vir 25 jaar in hierdie land. So watse waarde het julle gebring tot hierdie ongelooflike betroubare maatskappy toe? Ek dink wat mense baie graag wil sien is hoe containers kan omskep word in moontlike slaapkamers, in kantore, in al hierdie verskillende aspekte wat 'n container kan wees, verskillende kantore, verskillende gebiede. So ek dink wat lekker is vir die mense om te sien is ons die meubels inbring, soos die slaapkamer en die banke, dat hulle kan regtig kan insien hoe hierdie eenheid sal lyk as hulle dit sal opsit. Amper half 'n gevoel kry vir die spasie. Ja. So julle maak dit vir hulle maklik om vir hulle kliënte te wys hoe hulle finale produk kan lyk op die einde van die dag. Ja, want ek dink is baie makliker ook vir iemand om te sien hoe sal 'n spasie lyk met meubels in as wat dit net 'n leë container is. En as ek nou reg verstaan, julle is nou nie net in cinema soos die koffieshoppie bedryf wat nou hier agter my aangaan nie. Julle is op myne betrokke, julle is in die hele konstruksiebedryf oral. Ja, wel, hulle containers kan enige plek gebruik word. Dit kan as site offices gebruik word, dit kan as enige plek gebruik word. Okay, so ek sien hier is nou 'n klomp spasies. Hier agter lyk vir my amper soos 'n, verduidelik my nou 'n bietjie as jy nou hier moet verduidelik. So hierdie is ons pop-up shop. So dit is waar ons en Container Park van ons produkte net bietjie wys. Ons wys hoe hierdie container kan gebruik word as 'n winkeltjie byvoorbeeld. O, soos 'n spaza shoppie of 'n dingetjie. Soos 'n winkeltjie, ja. So ons het 'n paar van ons produkte hier binne wat kliënte kan koop om te kan sien die container kan omskep word in iets soos 'n winkel of 'n so ietsie. En aan die agter lyk dit vir my amper, as ek nou reg kyk, amper soos 'n leefarea. Hoe julle nou hierdie ding omskep het, laat hy amper begin lyk soos 'n huis, as ek reg verstaan. Ja, so ons het hierso, hierdie is een van hulle 12 meter containers, so hy is lekker groot. Ons het hierso probeer wys hoe dit lyk as jy 'n lekker leefarea omskep. So ja, ons het regtig probeer gemaklik maak, verskillende opsies van ons leerbanke wat ons custom maak as Interio, hier ingesit, laat mens kan sien wat se verskillende opsies mens kan hê in so 'n tipe 12 meter container. So sien nou maar iemand kom na jou toe op die einde van die dag en hulle sê, okay, maar ek het hierdie leespasie, ek wil hom vul. Hoe gaan julle rondom dit? Hoe help julle die kliënt? Okay, so as 'n kliënt na ons toe kom, moet ons eers bepaal wat is sy behoefte. So ons doen 'n konsultasie met die kliënt of ons kan 'n site visit gaan doen, hang af of dit 'n nuwe projek is, soos 'n nuwe huis wat van die grond af gebou is, of is dit soos 'n renovation, maar ons kan saam met die kliënt uitgaan na die huis toe of na die grond toe. Ons doen 'n site visit of ons doen 'n konsultasie by ons showroom. Dan gaan ons van daar af, ons trek planne op, ons doen of hulle renders van die design wat hulle wil hê, of moodboards, is die twee opsies, wat ons vir hulle wys wat se meubels ons in hulle huis sal uitsit en vir hulle vloerplan doen. Ons werk baie in die gasvryheidsbedryf met gastehuise, hotelle ensovoorts, as ook kommersieel en dan residensieel. So dit is iets wat vir my regtig uitstaan daar, as jy luister na wat hy sê, jy gaan bordjie toe, jy kom terug, hy sê wat hy wil, jy gaan aan. So dit is 'n hele wisselwerking tussen die kliënt se belange is op die einde van die dag eerste. 100%. En julle probeer sy drome op die planke bring. Ja. Okay, so sê nou maar mense stel nou belang om hulle huis of hulle wat ook al oor te doen, of julle werk nou saam met Container Park of wat ook al. Hoe kan hulle in kontak kom met julle? Waar kan hulle mense hierdie goeders kom sien as jy nou nie by Nampo is nie? Verduidelik my 'n bietjie meer oor dit. Okay, so ons het 'n showroom in Bloemfontein, in Groenvlei. Ons vat ook 3 van hierdie containers terug na ons showroom toe. So 3 van Container Park se containers staan by ons showroom wat enigiemand Ten alle tye kan kom kyk, as ook ons showroom is daar waar al ons meubels staan wat ons design en al ons designers is ook daar waar mense kan navraag doen oor moontlike projekte wat opkom. Ons het ook, ons is aktief op sosiale media, op Instagram is ons Interio Bloem, Facebook is ons net Interio en ja, al die adresse, e-posadresse is daar as jy in kontak met ons wil kom. Dis reg Arie, dankie vir jou tyd. Baie dankie, lekker dag. So op die einde van die dag, jy kan 'n stuk vier mure hê, maar dit beteken nie is 'n huisie. You have to make a house a home, soos die Engelsman sê. Een van die min frases wat ek in Engels kan onthou. So maak seker julle kom by Container Park uit, hoor bietjie meer van hulle produkte. Linkie bo of hier onder Interio se goeder sal ook hier verskyn. En maak seker jy vind uit oor hoe jy die beste uit jou spasie uit kan maak saam met Container Park en Interio. Dis Farm Spice oor en uit.